Goeiedag vriende en baie welkom by ons 5de lesing van ons reeks, die Hemelse Reunie uitnodiging. Vriende, ek hoop sover julle geniet die aanbiedings, die lesings, dit wat ons deel, die inligting wat ons deel, saam met my, dat julle dit geniet. Vriende, vandag praat ons oor toewyding, ons 5de lesing. Maar voor ons begin, kom ons vra ons Vader in die hemel vir leiding, dat ons kan insig en wys kan gee, raak in die informasie wat ons gaan deel vanaf die Bybel. Hemelse Vader, ons sê dankie. Dankie vir die groot voorreg wat ons kan geniet, Here, om nou in U woord in te delf. Here, soos ons deur die Bybel gaan, soos ons deur die stories gaan en deur die beginsels gaan, Here, die lesse wat U vir ons wil leer uit hierdie lesing uit, Here. Geef ons insig, Here. Maak ons wys. Geef ons die waarhede, wys vir ons die waarhede en help dat dit 'n impak in my en elkeen wat kyk sy lewens sal maak. Lei ons deur die Heilige Gees, leer ons, herinner ons, maak ons wys. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Nou wat is toewyding? Is die groot vraag. Hoe beskryf ons dit? Hoe lyk dit? Wel, ek het 'n storie wat ek graag met julle wil deel vanaf uit die bladsy van Lukas. Lukas 19 vers 1 tot 10. Ja, is reg, is ou Saggeus van Jerigo. Kom ons kyk. En hy het in Jerigo gekom, Jesus Christus natuurlik, en hy het daardeur gegaan. En daar was 'n man met die naam Saggeus, 'n hoof van die tollenaars en 'n ryk man. Let op daai, hy was die hoof van tollenaars en hy was 'n welgestelde finansiële ou man. En hy het probeer om Jesus te sien. Nou vriende, wanneer jy kyk na daai woord probeer, is nie so net 'n ding wat jy doen nie. Daar is 'n bietjie moeite wat jy daarin sit om iets te kan regkry. So dit sê vir ons, en hy het probeer om Jesus te sien, wie hy was. Maar vanweer die skare kon hy nie, omdat hy klein van persoon was, en hy het vooruit gehardloop en in 'n willevye boom geklim sodat hy hom kon sien, want hy sou daarlangs verbygaan. Nou die vraag nou in hierdie konteks, hoekom wil hy Jesus so graag sien? Het hy dalk van Jesus gehoor? Weet hy miskien iets van Jesus Christus af? En natuurlik as jy mooi kyk na die konteks van die storie, hierdie willevye boom is nie sommer net 'n gewone klein vye boompie wat jy in jou agterjaar kry nie. As jy gaan kyk in Jerusalem, hierdie willevye bome word groot. Nie in hoogte nie, maar hulle het nogal breë, sterk takke wat uitlê. Daar is tans hierdie boom waarvan ek praat, is sienbaar op die internet. Gaan tik dit daarso in Saggeus se willevye boom. Maar Saggeus maak moeite, hy doen moeite. En hy hardloop vooruit. Hierdie getuig van iets wat Saggeus opgetel het. Hy het heel moeilik iets ontdek en hy wil daai ontdekking wil hy uitbrei. Maar kom ons gaan verder. En toe Jesus by die plek kom, kyk hy op. En hy sê vir hom, Saggeus, maak gou klim af, want ek moet vandag in jou huis bly. Hy maak toe gou en klim af en het by hom kom blydskap ontvang. En toe almal dit sien, het hulle gememoreer en gesê, hy het by 'n sondige man tuis gegaan. Maar Saggeus het gegaan staan en aan die Here gesê, kyk, die helfte van my goed gee ek vir die armes. En as ek van iemand iets afgepers het, gee ek dit 4-dubbel terug. Wat is besig om met hierdie tollenaar, hierdie ryk man te gebeur? Wat is om sy hart te gebeur? Ons lees verder. Toe sê Jesus aan hom, vandag het ek redding in hierdie huis gevind. Dis kom hy gekom het. Aangesien hierdie man ook 'n seun van Abraham was. Want die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore is. Amen. Die seun van die mens het gekom om te soek dit wat verlore is. Ons kyk na die volgende vers.
van Jeremia 29:13. En hier maak die Here 'n belofte aan sy kinders. Julle sal my soek en vind as julle na my vra met julle hele hart. Nou vriende, die woordjie soek hierso, hierdie woordjie hierso, is nie net daar geplaas om dit te kan kry nie. Wanneer jy vir iets soek, vat dit inspanning. Dit vat moeite om na iets te soek. En die Here sê hierso, as jy met jou hele hart begeer, as jy soek na my, wat sê die Here, wat is die belofte? En vind, as jy na my vra met jou hele hart, met alles wat jy het. Dis 'n totale oorgawe, vriende. Die Here, jy kan die Here nie soek met 'n halwe hart nie. Jy kan die Here net probeer soek om net iets in jou lewe te vergemaak. Die Here sê hierso, Jeremia sê hierso, met julle hele hart. Ons het nodig om 'n volle oorgawe aan God te maak. Nou hierdie idee kom nou al van ons eerste lesing af. En ons het hier daarvoor. Ons moet die Here vra om daai volle oorgawe in ons lewe te maak. Dat hy ons kan lei. Dis wat Johannes 16 sê vir ons. Dat die Heilige Gees ons sal lei in alle waarheid, die Gees van waarheid. Dis waarom Skrif Christus sê vir ons hierso in hoofstuk 5. Ons het nodig. Ons, nie God nie. Ons moet 'n volle oorgawe maak aan God. Of anders, hier kom die teendeel van dit. Sal ons nooit in sy ewebeeld herskep kan word nie. God het nodig, soos die klei in die hand van die pottebakker is. As hy 'n klei hard is, wat kan God met klei maak? Niks. Want sodra hy begin breek, sodra die klei hard is, ongewillig is, om gevorder word, verbreek daai klei. En wat maak die pottebakker aan die klei? Gooi hom weg. Maar as die klei sag is, met ander woorde, as die klei gewillig is, om 'n oorgawe te maak in die hand van die pottebakker, en soos daai klei op daai draaibank draai, kan die pottebakker die klei vorm, en hy kan hom maak na sy wil. Hy kan daai klei maak na die ewebeeld van sy beeld. Maar as ons hardkoppig is, as ons ongewillig is, kan die Here ons nie na sy ewebeeld skep nie. Ons moet onsself gee, sodat die Here dit met ons kan doen, wat ons nie vir onsself kan doen nie. Dis wat Paulus ook sê. Paulus sê in Romeine, ons het dit al hier bespreek. Hy sê, in Romeine 3, van vers 10 en 11, ons is sondaars, en omdat ons sondaars is daar niks binne in ons wat God soek nie. En om daai natuur te verander, om behaag na God te hê, moet ons onder die vaandel van Jesus Christus kom, vriende. En daarom, vriende, as ons kyk na hierdie storie van sy gees, die ou tollenaar, wat vir ons so indrukwekkende getuienis en illustrasie is, van absolute oorgawe aan God. Sit daar in 'n hoë boom, 'n tollenaar, 'n man wat baie geld het. En hy sê, vandag het ek nodig om Jesus te sien. Ek wil sien wie Jesus is. Ek wil Jesus ervaar. En Jesus vir hom sê, kom af. Toe hy nie eers 2 keer gedink. Hy het eers 2 keer gedink om na Jesus te kom nie. En toe sê Jesus, vandag het die redding in jou huis gekom. Maar vriende, vir ons is nog steeds daai vereiste. Soos met sy gees. Ja, ons soek die Here. Maar partykeer is ons so hardnekkig, hardkoppig. Ons het sekere vereistes waar aan die Here moet voldoen voor ons na hom te kom. Ons wil die evangelie so geskryf hê, sodat dit ons vooruitsigte, ons voornemens kan aanneem, kan bepaal. En daarvoor vereis hierdie 'n totale oorgawe, so dit kan lei na die werk van transformasie. Amen. En natuurlik is dit net Jesus wat kan doen.
Want, ongelukkig vriende, want van nature is ons vervreemd van God. Adam, Eva, waar is julle? Genesis sê vir ons, hulle het hulle self verberg. Hulle het weggekruip van God, want van nature na die sondeval het hulle vervreemd van God geword, en ons is nog steeds vandag so. Ons is van nature vervreemd van God. Daarom vriende, as ons bly soos wat ons is, ek en jy, as ek nie gewillig is om my hardnekkige, kwaad, onwillige, daai karakter wat teenstrydig is, ongewillig soos ek gesê het, as ons nie dit gaan doen nie, gaan ons daai vrugte dra, en ons gaan weet, ons gaan daar bly. Deur 'n lewe te lei sonder die besef aan 'n behoefte aan Jesus Christus. 'n Lewe wat nie die vrug dra van ware bekering en ware belydenis nie. Dan is die volgende teks vir ons. Efesiërs 2, 1-3 sê vir ons die volgende: wat dood was deur die misdade en die sondes waarin julle tevore gewandel het, volgens die loop van hierdie wêreld, volgens die owerstes van die mag van die lig, van die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk, is ons nog steeds daarso? Kom ons kyk verder wat Paulus sê. Onder wie ons almal ook vroeër gewandel het in die begeerlikhede van ons vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het. En ons was van nature kinders van die troon, net soos ook die ander. Net soos ook die ander. Lees die volgende. Jesaja sê, vir die volk van God, die hoof is siek. En die hele hart is krank. Van die voetsool af tot die hoof toe, is daar geen heelplek aan nie. Dis wat sonde ons doen. En vriende, verbeel jou. Jy probeer jouself reg te maak in die toestand. Daar's nie 'n manier nie. 2 Timoteus 2:26 sê vir ons, ons is in die strikke van Satan vasgevang, waarin ons gehoue is, om sy wil te doen. As ons nie onsself vrymaak, en ons toewyding aan die Here gee nie, is dit die toestand waar ons osself was. Ons is gevange, gehou in Satan se greep. Is ons toewyding vandag aan Christus toegewy, of ons toewyding aan Satan toegewy? Romeine 8, vers 5-8 sê vir ons, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Want die vleeslike bedink is die dood, maar wat die geestelike bedink is lewe en vrede, omdat wat die vlees bedink vyandskap teen God is. Wat is die vleeslik? Kom ons kyk weer. Dit is vyandskap teen God. Wie ek is as 'n sondaar, ek is 'n vyand teenoor God. Want ek wy myself toe aan die sonde. Maar God wil dit nie so hou nie, vriende. Dis hoekom hierdie lesing oor toewyding gaan. Waar lê my toewyding? Aan wie gee ek myself oor? Want dit onderwerp hom nie aan die wet van God nie. Want dit kan ook nie. En die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Vriende, hierdie is so belangrik. Dit help eintlik om ons te help om ons keuse te maak. Want Paulus vra hierso onder wie se banier staan jy? Staan jy aan Satan se banier? Of staan jy onder Christus se banier? Waar staan jy? Onthou, daar's een ding wat ons altyd moet verstaan. Alhoewel, soos ek al van tevore gesê het, alhoewel
die prys van verlossing duur was, is verlossing vrylik vir ons beskikbaar. So wat ek probeer sê is, ons het nog steeds die keuse. Ek en jy moet daai intellektuele keuse maak, wat natuurlik 'n hartsaak moet word. Maar, staan ons onder Satan se banier? Wat natuurlik hier vir ons sê, dan is ons 'n vyand van God. Of staan ons onder Christus se banier, wat ons natuurlik 'n vriend van God maak? Wat is ons keuse? Waar lê ons toewyding, vriende? Waar lê ons toewyding? En die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Daarom, vriende, is dit God se begeerte. Ek herhaal dit. Dit is God se innerlike begeerte. Dit is sy wense om ons te genees en vry te maak van ons sondige toestand, vriende. Hy wil jou nie en my nie daar los waar ons is nie. Die Bybel het voorbeelde op voorbeelde op voorbeelde, waar hy aan mense gaan hulle genees en vir hulle sê, sondig nie meer nie. Want as jy weer gesondig, gaan jy weer daar land. Vriende, ons kan self vir onsself afdag indink. Waar staan ons in verhouding met die Here? Is ons lou? Dan sê die Bybel vir ons, hy gaan ons uitspoeg. Is ons koud? Dan staan ons in die banier van Satan. Is ons warm in die geluk en die vreugde van die Here? Waar staan ons? Vriende, hierdie beteken dat ons heeltemal verandering moet word. Dat ons geheel en al herskep moet word. En vir die rede, vriende, het ons nodig om 'n volle oorgawe aan die Here te gee. Jy sien, vriende, as een uitdaging wat ons het, een vyand wat ons het, behalwe natuurlik vir Satan, is die stryd teen self. Ons sondige natuur is ons grootste vyand. Want ons natuur het altyd die geneigtheid tot sonde. Ons natuur het nooit die natuurlikheid van om na God te beweeg nie. Ek gaan hier weer herhaal. Ons grootste stryd is onsself. Hoeveel van ons sukkel om te bid? Hoeveel van ons sukkel om werklik waar 'n intieme uur saam met God in die oggend te spandeer? Hoeveel van ons sukkel om oor Jesus te praat in die oop publiek? Want van nature is ons meer geneig vir sonde en die dinge van die wêreld. Dis ons stryd. Die stryd tot totale oorgawe. Hoekom wil ons nie oorgee nie? Hoekom wil ek nie oorgee nie? Want 'n oorgawe beteken om myself te verneder voor God. Wie hou van vernedering? Niemand nie. Ons hou van die belofte wat God vir ons maak, en julle sal soos God wees. Maar nee, ons stryd is 'n totale oorgawe, om te weet dat ek nie kan nie, maar Christus moet. Ek wil die beheer van my lewe verloor nie. Ek wil nie my beheer oorgee nie. Ek wil in beheer van my sake wees. Ja, dis wanneer ons floppe maak in ons lewens. Dis wanneer ons uitdagings in ons lewe maak. Dis wanneer ons dinge verkeerd maak, wanneer ons mense seer maak, wanneer ons beklei met mense, wanneer ons nie vergewe nie. Maar sien, wanneer ons 'n oorgawe gee, dan herskep God ons na sy wil. En dis waar liefde vandaan kom. Dis waar genesing kom in ons gemeenskap. Dis wanneer daar vrede in ons harte is, vriende. 'n Oorgawe aan die wil van God is die sleutel vir ons geestelike groei. En net voordat ons teen die self en die eie ek wil oorwin, moet ons 'n keuse maak. Onder die oorwinning word vir ons gegee, maar ons moet die keuse maak om onsself in God se hande gee, sodat daai oorwinning wat God al reeds gemaak het, ons in kan word. Amen. So die keuse bly ek en jy. En God kan nie in jou lewe intree nie voordat jy daai keuse gemaak het nie. So vriende, wanneer ons altyd kyk neer na jou ou tollenaar. Ek het lief geraak vir hom, baie lief geraak vir hom.
bly die keuse onse. Daar is talle voorbeelde in die Bybel wat vir ons duidelike illustrasie gee van hierdie keuse in ons hand gegee word. Die keuse om te kies. Die keuse om na sy wil te strewe. Om te kies om onsself in sy liefde, sorgvuldige liefde, in sy arms in te gee. Om te kies om gehoorsaam te wees. Gehoorsaamheid kom nie van self nie. Ons moet kies om in God se wil gehoorsaam te wees. Om te kies om hom toe te laat. Daai is harde woorde. Hoe laat ons iets toe as dit teenstrydig is met wie ons is? Om toe te laat om ons lewe te laat transformeer. Maar vriende, weet jy wat is so opgewonde daaroor? Sodra jy op transformasie begin herleef, ek vra vir jouself, hoekom het ek dit nooit toegelaat nie? Hoekom het ek dit nooit in die Here se hande gegee nie? Ons is bang vir onsself. Ons is bang vir onsself om onsself in die hand van die Here te los. Dis hoekom ons so stryd daarmee het. Dit bly ons keuse, maar ons moet bewus wees, vriende, en ons dink nie altyd daaraan nie. Ons keuse dra 'n verantwoordelikheid. Ons keuse dra 'n verantwoordelikheid. En dit is baie keer moeilik om die verantwoordelikheid of die gevolge van 'n keuse te dra. Adam en Eva moes. En daarom sê die volgende uittreksel vir ons. God dwing nie die wil van sy skepsels nie. Hy gaan jou nie dwing in die rigting nie, maar die ding wat ons nie besef nie is, vriende, dit wat hy aan te bied het vir my en jou, is soveel meer vreugdevol, is soveel beter. Dink daaraan. Ons gaan hemel toe. Daar is nie meer son en daar is meer beklei en daar is niks. Al wat God van jou vereis, is jou wil, wie jy is. Hy kan nie aanbidding aanvaar wat nie bereidwilligheid en op 'n intellektuele wyse geskied nie. Ons moet intellektuele besluit maak. God manipuleer nie soos wat Satan doen nie. Satan is 'n manipuleerder. Hy wil jou dwing om hom te volg. So dan manipuleer hy, God doen dit nie. Jy moet hulle noem dit in Engels 'n clear-cut besluit maak, klaar. Gedwonge onderwerping sal die ware ontwikkeling van die hart en karakter verhinder. Dit sal van die mens 'n blote automaat maak en dit is nie die doel van Skepper nie. Ek wil eintlik amen sê en sê vir die Here dankie dat hy my die gawe gee van daai keuse. Daarvoor vriende. Kyk eens nou hierdie uitstekende, welbekende, mooi, pragtige illustrasie van Johannes 3 vers 16 en 17. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enigste gebore seun gegee het, sodat elkeen wat hom glo. Daar is 'n keuse. Sodat elkeen wat in hom glo. En hier kom die beloning van die keuse. Soos ek gesê het, ons het 'n keuse in ons hande, maar ons moet altyd onthou, daai keuse het 'n verantwoordelikheid, het 'n gevolg, wat ek myself kan bevoordeel, of wat ek myself mee kan benadeel. Onthou dit altyd. Jou keuse dra altyd 'n verantwoordelikheid. So, as ons 'n keuse maak vir God, wat sê God? Nie verlore mag gaan nie, maar wat kan kry? Die ewige lewe. Vriende, dink jouself om in God se teenwoordigheid te wees. Dink jouself om in die gloeiryk van die engelse aanbidding te wees. Dink jouself om aan vrugtebome te eet wat nie verderf word deur muskiete en vliee en goggas en so voort nie. Dink om my goue straat te loop. Dit gaan jy vir ewig hê. Wow. En God vra net een van ding vir jou toewyding en jy het dit. Wow. Ek is super opgewonde, want God het sy seun, vers 17, nie in die wêreld gestuur dat die wêreld teen hulle veroordeel moet word nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word.
Sy besigheid, God se besigheid, Jesus se besigheid en die Heilige Gees se besigheid is nie daar om te sien hoeveel mense hulle uit die hemel kan kry nie. Maar om soveel moontlik harte te bereik, om saam met hulle die hemel te kan geniet, vriende. Wow! Dink daaraan. Is ek nog lus vir hierdie aarde soos wat hy is? Wil jy elke oggend opstaan en hoor bekleierery? Jy hoor op die nuus van rassehaat. Jy hoor van allerlei dinge en jy hoor van bekleierery, van oorloë. En is dit nie genoeg nie, vriende? Wil jy jouself nog vir 15 jaar op die aarde sien? En die weerings om jou huis te sit, alarmstelsels. In die hemel dan niks van hy goed nie. Ons gaan paleis hê, ons gaan vrugteboorde hê, alles verniet. As jy die keuse vir Jesus maak, is dit wat jy gaan kry. Want dis wat die Here vir jou begeer. Hy begeer hy vryheid, hy begeer vir jou daai vrede. Om die ewigheid saam met hom deur te bring, vriende. Om die ewigheid saam met hom te bring. Ek hou nogal van die Engelse woord wat hy gebruik ook hierso. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever, or whoever, maak nie saak nie, wie die keuse maak, daar is nie 'n vasgestelde persoon nie, hierdie gee die spasie om die keuse te maak, believes in him, shall not perish but have everlasting life, eternal life. For God did not send his Son into the world to judge the world, but that the world might be saved through him. Sy Gees het hy keuse gemaak en hy daai dag verlossing gekry. Sy hart was getransformeer, hy het teruggegee. Sy liefde vir geld het hy versaak en het reggemaak met diegene wat hy leed aangedoen het. En sy keuse, sy oortuiging het hom gelei om enige iets wat hy sou skeiding tussen hom en God sou maak. Mense, hierdie dinge gebeur nie van self nie. Dis wanneer in daai liefdevolle verhouding van die Here is, dat dinge rondom jou nie meer vir jou saak maak nie. Daai wat jy gehaat het, maak jy weg, want jou fokus is op Jesus. Hy het sy keuse gemaak, en hy wou alles wat waardewaarskheid in hom en God gemaak het, dis sy redder, Jesus Christus, om 'n kosbare verhouding te kon beskerm. Amen. Alles wat die hart kan aftrek van God, moet versaak word. Moet versaak word. Vriende, daar is nie meer tyd om aan die dinge van hierdie wêreld vas te klou nie. Aan die plesier van die wêreld jouself in te gooi nie. Jesus kom weer om sy kinders te kom haal. En hy wil hulle nou, voor hy kom, sy kinders regmaak. Ons kan nie vasklou nie. Alles wat die hart van God aftrek, wat ons gedagtes van God aftrek, wat ons motiewe van God trek, moet versaak word. Liefde vir geld en die hunker na rykdom, die reputasie van die wêreld se eer. Hoeveel van ons sukkel met hierdie dinge? Gee dit vir die Here oor. Moenie wag tot jy perfek is nie. Moenie wag tot jy 'n sekere punt bereik het nie. Gee dit vir die Here oor. Lewe van selfsugtigheid en gemak. Ons kan nie aan God en ook aan die wêreld behoort nie. As ons nie aan God behoort nie. En ek wil nie hê hierdie moet die geval vir ons wees nie, vriende. Kom ons kyk of ons mekaar kan aanmoedig om in 'n vaste en liefdevolle beskermde verhouding met Jesus kan wees. Kom ons bemoedig mekaar. Is ons nie sy kinders nie? Wil jy nie Jesus se kind wees nie? Wil jy nie Jesus se kind wees nie? Ons almal het een ding in gemeen. Wat sou julle dink sou dit wees? Ons het nou al baie al gepraat. Ons keuses. Aan wie ons gaan. Ons toewyding gee. Vriende, jou lewe, jou aanbidding, jou Bybel lees, jou sang, aan wie gee ons dit oor? Dis die vraag. En ongelukkig, vir jou en my,
is daar nie 3 opsies nie. Daar's nie eens 4 opsies nie. Daar's ook nie eens 5 opsies nie. Daar's net 2. En vriende, ek wil hê, ons moet vir die Here vra, om ons 'n begrip te gee. Ek wil hê ons moet vir die Here vra, om ons regtig te lei. Want ons dink baie, daar's 3 opsies. Satan, miskien en Jesus. Hoekom die miskien? Wel, ons sal wag tot dinge nou erger raak voordat ons vir die Here gaan kies. Of ek geniet nou eers bietjie my lewe. Daar's soveel dinge om te geniet. Die Here gaan nie nou kom nie. Die tekens wys ons die einde, maar dit wys nog nie op Matteus 24 vers 14 nie. So ek sal bietjie wag. Jy weet nooit of jou genade deur vandag gaan sluit nie. Jy weet nie vandag waar jy gaan eindig. Gaan jy in 'n ongeluk kom? Vriende, lewe is so onvoorspelbaar. Maar die lewe is gewaarborg in Jesus Christus. As ons nie onder die banier van Jesus staan nie, is ons lewe onvoorspelbaar. Ons moet versigtig daarmee wees. Daar is diegene wat voorgee om God te dien. My gebed is, dat dit nie die geval vir ons sal wees nie. Maar luister, daar is diegene wat voorgee om God te dien, terwyl hulle op hulle eie krag staat maak om sy wet te gehoorsaam, onselfsugtige karakters te vorm, en die saligheid deelagtig te word. Hulle harte is nie verander deur die liefde van Christus nie, maar hulle probeer, en ek hou niks van die woord probeer nie, want hoe verkeerd ek al gehoor, ja, maar Philip, ons moet heilig wees, Philip, ons moet so wees, en jy hoor gedurig die mense val, want hulle probeer, vriende, daar's niks binne ons, wat ons kan doen om ons harte te verander nie, niks nie, maar hulle probeer om die pligte van Christelike lewe na te kom as iets wat God deur sy genade van hulle verwag. Al wat God van jou verwag, vriend, is jou oorgawe. Daai keuse om te maak vir hom. Hy wil graag hê, want die prys is al reeds betaal. Ons hoef nie te wag vir die prys om gebetaal te word nie. Die prys is al reeds betaal. Om die hemele te verdien. Sulke godsdiens beteken niks. Soos ons na die lewe van Saggeus kyk en sy storie waardeer, en om te sien hoe hy sy oorgawe aan Jesus illustreer, soos opgeskryf is, en sien dat die kuiertjie saam met Jesus het sy lewe absoluut aangeraak, gesien dat sy lewe absoluut getransformeer word onder die krag van die Heiland. Nie net begeer hy om 'n beter persoon te word nie, maar hy het homself in 'n willevye boom gevind om net sy Heiland te kon sien. Wow. En nader aan die teenwoordigheid van Jesus Christus te wees. Is dit my en jou begeerte? Net om te sê, Here, ek verlang vandag om u teenwoordigheid te voel. Here, ek verlang vandag om u stem te hoor. Of maak ons so en kyk na die wêreld, wat vir ons absoluut niks gaan gee nie. Jesus as ons verlosser het nou die middelpunt geword vir Saggeus. Hy het sy geld weggegee. Hy het dit vierveelvoud gegee. Dit was nie meer vir hom belangrik nie. Geld en wêreldse aansien het nie meer vir hom enigstens van belang meer gewees nie. En daarom, vriende, wanneer ons kyk na Saggeus, sy prioriteit om reg te maak met ander, en natuurlik is alles as gevolg van. Kom ons kyk. Liefde vir Christus sal die dryfveer wees van alle dade.
Amen. Diegene wat die dringende liefde van God ondervind, vriende, ek bid vir jou en vir my, dit sal ons daaglikse ondervinding wees. Vra nie hoe min hulle moet gee om aan al die eise van God te voldoen nie. Hulle vra nie wat is die laagste pyl nie, maar streef daarna om volkome volgens die wil van hulle verlosser te lewe. Amen. Ek raak opgewonde. As jy in Jesus se liefde ingebad is, as jy jouself net omring met Jesus se liefde, en hy volle oorgawe maak van sy gees gemaak het, sal dit in ons lewe gebeur. Jy hoef te vra hoe dit gebeur nie, dit gebeur net. Dis die spontane salwing van die Heilige Gees in jou lewe wat hier plaasvind. Met die grootste bereidwilligheid gee hulle alles oor. En hulle belangstelling is volgens die waarde van die doel wat hulle nastreef. Ja, ek is getempteer om hierdie 2 keer te lees, want dit is die impak wat in ons lewe maak. Die liefde van Jesus Christus sal ons dryfveer wees van elke ding wat ons doen. Ons sal nie meer haat nie. Ons sal nie meer selfsugtig wees nie. Ons sal nie meer ongeduldig wees nie. Hoekom? Want dit is nie wie Jesus is nie. En wanneer ons in Jesus se liefde gebad is, ingedompel is, sy elke greintjie van ons, wie ons is, so verlang om na die wil van Jesus Christus te gaan. Ons sal nie meer die wêreld lief kan hê nie. Want dit wat die wêreld is vir ons absoluut leeg. Ek hou van hierdie. Dit is vir my 'n uitstekende aanhaling. Vriende, as ons vandag na ons eie lewens kyk, ons evalueer is, en ons onsself vra, is ons werklik tevrede met ons geestelike lewe? Vra jouself daardie vraag. Is ons gelukkig met ons verhouding wat ons saam met Jesus geniet? En as ons werklik eerlik met onsself kan wees, is daar enige dinge in ons lewens wat skeiding maak tussen ons en God? Kom die opoffering wat Jesus van ons verlang te veel voor of onmoontlik voor? As daar 'n antwoord op hierdie vraag is en hulle is nee, wil ek jou graag vandag uitnooi om net na hierdie aanbieding saam met my te bid vir 'n ja-antwoord op hierdie vraag. Wel vriende, die man van Golgotha, alhoewel die sondelas swaar op hom gerus het en gebid het in die tuin van Getsemane in die volgende woorde: my siel is diep bedroef tot die dood toe. My Vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker my verbygaan, nogtans nie soos ek wil nie, maar soos U wil. Die tweede keer bid Jesus: my Vader, as hierdie beker my kan verbygaan, sonder dat ek dit drink, maar laat U wil geskied. Jesus gaan verder en hy bid vir die 3de keer. Hy sê: my Vader, as hierdie beker my nie verbygaan, sonder dat ek kan van drink nie, laat U wil geskied. Sien vriende, Jesus se pyn en lyding, dit wat hy moes deurgaan, was nie sy prioriteit op daai tyd nie. Alhoewel dit was vir hom swaar geweest, alhoewel hy het rarig gesukkel emosioneel, hy het alleen gevoel. Jesus het op baie oomblik nie aan homself gedink nie. Hy sê die hele tyd dit: laat U wil geskied. Wat is Christus se wil? Wat is God se wil? Want so lief het God die wêreld gehad, dat is die enigste boodskap gegee, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag nie. Dit is God se wil. God en Jesus Christus in hierdie tyd, en hy het Gees gedink aan ons verlossing. Jesus het gedink aan Philip Purge, toe hy hier in pyn en lyding gesit het. Jesus het gedink, as ek nie hierdeur gaan nie, wat gaan word van my arme
My arme seun, Philippus. Jesus het gepyn en gesê, Vader, as dit U wil is, en U wil is om Philippus te red, dan sal ek dit doen. Vriende, dit maak my hart seer, om te dink dat ek so iets van die hand wys. Dit maak my gebroken om te dink, so 'n offer van die hand gewys word. Jesus het die swaar las van sonde gevoel. Die uur van die angs en Getsemane hy ervaar, die pyn en lyding van die kruis het hy deurstaan en verdra ter wille van sy toewyding vir ons. Hy was toegewyd en al wat hy van ons verlang, is ons toewyding vir hom. En hy was toegewyd sodat ons verlossing, my verlossing, julle verlossing, gewaarborg kan wees. Vriende, gewaarborg kan wees. No T's and C's. Daar is geen T's and C's nie. Dat gewaarborg kan wees vir my en jou. Die dag as op ons knie gaan sê, Here, hier's ek. En die Here sê, wel, ek het klaar gedoen. Dis vir jou. Sodat elkeen wat hom glo, nie verlore mag gaan nie. Vriende, hierdie, vir Jesus se ervaring, God se verhaal, is nie 'n sprokiesverhaal nie. Ons het bewys in die geskiedenis, dat hierdie God se verhaal is, sy toewyding aan ons is. Die bewys is daar, Golgotha is daar, Jerusalem is daar, Nasaret is daar. Die bewys in die geskiedenis is daar. Dit is 'n werklikheid. Ons moet nie die werklikheid ons sin maak. Ons moet hierdie ons toewyding maak, die woord van God. Sy liefde is nie 'n sprokiesverhaal nie. Sy liefde is 'n werklikheid vir jou en my. Hoe reageer ons daarop? Sê ons, ja Here, daai prys was duur. Ek wil gewilliglik aanvaar. As ons dink aan die groot vernedering wat die Here Jesus Christus moes deurgaan, en ons kla nog. So ons moes dink aan sy vernedering, wat hy moes deurmaak. Die 39 houe. Is jy werklik waar die seun van God? Lag vir hom op die kruis. God het alles opgeoffer om verlossing vir ons die werklikheid te maak. Die vraag nou vir jou en vir my is, watter offering moet ons maak? Het ons 'n opoffering te maak? Wel, Paulus sê in die volgende woorde, want almal het gesondig, en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Met ander woorde, vriende, ons het net een ding om te offer aan Jesus, en ek wil hê ons moet mooi dink hier aan. Dink mooi aan. Jesus het sy lewe opgeoffer, 'n perfekte lewe opgeoffer, die heerlikheid van die hemel opgeoffer. Wat het ons om op te offer? En soos wat Romeine 3 vers 3 ons sê, want almal het gesondig en ontbreek hulle aan die heerlikheid van ons het net ons sondige lewe om aan Jesus op te offer. Wat 'n ruil is dit? Sy perfekte lewe vir ons lewe. Sy reinheid. Sy alles het hy gegee. En wat gee hy vir ons? Ons sondige lewe. En weet julle wat? Hy aanvaar dit. Want hoekom? Hy wil jou transformeer. Hy wil jou weer sy kind maak. Wow. Jesus is bereid om jou te neem net soos jy is. Met al jou sondes, met al jou behoeftes, gebrek en swakhede. Hy wil jou hê soos jy is. Maak dit enigstens sin. Vir my maak dit geen sin nie. Maar vir Jesus sien hy nie 'n sonde raak nie. Maar hy sien 'n potensiale kind van God raak. Waar is ons toewyding vandag? Hy is gewillig om jou te vat soos jy is en jou rein te maak. Hy is gewillig om jou te maak volgens sy wil.
So die vraag is, hoe gaan ek te werke om die volle oorgawe aan Jesus te maak, te midde van my menslike swakhede? Wel vriende, ons besef dat God eerstens vir jou en vir my 'n keuse gegee het. So ons eerste stap is, ons toewyding is aan hom, die keuse. Amen. Klink dit nie maklik nie? Definitief klink dit maklik. Dit klink belaglik, maar dis wat die Here van ons wil hê. Ons keuse, ons gewilligheid. Tweedens, die gawe van die wil, om beter te wil kies. Nou hoe is die gawe van die wil om beter te kies? Wel, ek wil Jesus Christus kies. Ek wil nie meer Satan kies nie. Ek wil hom nie meer kies nie. Dis nie my wil nie. My wil is Jesus. So, eerstens, ons keuse. Die wil om te kies. Om 'n beter lewe te hê. Om Jesus te wil lief hê. Om aan God te wil gehoorsaam wees. Ons het nodig om die ware krag van die wil te besef. Dit klink nou 'n bietjie snaaks. Maar jy sien vriende, die dryfveer van ons keuse is ons wil gehoorsaam wees. Ons wil aan Jesus behoort. Ons wil gehoorsaam wees. Ons wil soos dit wees. Alles hang af van die regte gebruik van ons wil. Ek gaan dit weer herhaal. Alles hang af van die regte gebruik van die wil. God het aan die mens die vermoë gegee om te kies. Hulle moet daai krag beoefen. Vriende, God kan nie vir jou kies nie. Hy kan nie. God kan nie dit vir jou doen nie. Jy moet wys, jy wil God kies. Kies om hom te dien. Kies om aan sy wil onderwerpe te wees. Op hierdie manier sal die hele natuur onder die beheer van die Heilige Gees kom, ons natuur, deur hierdie. Ons hele, daarom, om hierdie ons wil kies, kom ons onder die beheer van die Heilige Gees. Deur u self te gee aan Jesus Christus, maak u daar 'n verbond, 'n verbinding met hom. En daardeur weet Satan, dis verby. Onthou, Satan kan net met jou doen dit wat jy vir hom gee. Satan kan net met jou doen dit wat vir hom gee. As jy onder die banier van Jesus Christus is, het hy geen seggenskap meer oor jou nie. Het hy niks meer oor jou nie. So waar is jou toewyding vandag? Amen. Hurry down, Zacchaeus, for I must stay in your house today. My house? Who would want to stay in his house? Weak and wounded sinner, lost and left to die. Oh, raise your head, for love is passing by. Come to Jesus, come to Jesus, come to Jesus and live. Now your burden's lifted and carried far away, and precious blood has washed away the stain. So sing to Jesus, sing to Jesus, sing to Jesus and live. And like a newborn baby, don't be afraid to crawl. And remember, when you walk, sometimes we fall.
So fall on Jesus, fall on Jesus, fall on Jesus and live. Sometimes the way is lonely and steep and filled with pain. So if your sky is dark and pours the rain, then cry to Jesus, cry to Jesus, cry to Jesus and live. Oh, and when the love spills over and music fills the night, and when you can't contain your joy inside, then dance for Jesus, dance for Jesus, dance for Jesus and live. Vriende, kom ons bid saam. Hemelse Vader, daar vandag miskien iemand, 'n kyker, wat 'n begeerte het, Here, om dit wat hy vandag gehoor het in ons lesing, wil hy sy toewyding aan U skenk. Here, hy wil nie meer onder die banier van die Satan wees nie, Here. Hy wil dit wat die belofte wat die Here vir hom gegee het, sodat elke wat in hom glo die ewige lewe kan beerwe. Dis wat hy begeer, dis sy wil, dis sy keuse, Here. Hy wil nie meer onder die vyand se hand wees nie. Here, ek bid vir elke van hulle, Here. Here Jesus, dankie dat ons die keuse kan neem om U te kies. Here, gee vir ons die leiding, gee vir ons die krag, Here, om reg te kan kies, Here. Dis by gebed in Jesus naam. Amen.